Hebreërs hoofstuk 1 In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die seun. God het hom, deur wie die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak. Uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die een voorbeeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswort in stand. Nadat hy die reiniging van sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hy is net so verhewe bo die engele as wat die naam wat God hom gegee het, voortreffliker is as hulle naam. Immers, aan wie van die engele het God ooit gesê: "Jy is my seun. Van vandag af is ek jou vader." en ook ek sal sy vader wees en hy sal my seun wees en wanneer god die eerstgeborene in die wêreld inbring sê hy al die engele van god moet hom aanbid van die engele sê hy hy maak sy engele stormwinde en sy dienare vuurvlamme maar van die seun sê hy u troon o god staan vir ewig vas met u koninklike sekter laat u reg geskied. U het die reg lief en u haat die onreg. Daarom het God, u God, u onder groot vreugde tot koning gesalf bo u tydgenote. En verder, u Here het in die begin die aarde gevestig en ook die hemel is die werk van u hande. Die dinge sal vergaan, maar u bly bestaan. Soos 'n kledingstuk sal alles versluy jou sklere sal u dit ooprol. Ja, so 'n kledingstuk sal dit vervang word. Maar u u bly dieselfde en u jare het geen einde nie. Van watter engel het hy ooit gesê: "Sit aan my regterhand totdat ek jou vyande aan jou onderwerf het?" Is hulle dan nie almal geeste in diens van God wat hy uitstuur om die te dien wat die saligheid gaan beerf nie?